Nampo Week in Bothaville in die Vrystaat is hier en hierdie week het ons 'n oorheersende hoogdrukstelsel wat lê oor die binneland wat meestal kalm en droë toestande sal veroorsaak. Nou dit sal nogal koel wees aan die begin van die week, maar soos wat die week aangaan, sal dit warmer wees met 24 teen Vrydagmiddag in Bothaville. Mistige toestande word Dinsdag en Vrydagoggend verwag, maar andersins droë en sonskyn weer, so geniet dit julle. Kom ons kyk nou na die weer oor die res van die land. Dinsdagoggend sal dit mistig wees op plekke oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land, sowel as dele van die Wes- en die Oos-Kaap. Teen die middag sien ons hierdie oorheersende hoogdrukstelsel oor die binneland met 'n antikloksgewyse sirkulasie om hierdie hoogdrukstelsel wat oosweer veroorsaak vir die kusgebiede van Namibië, met bergwindtoestande wat verwag word rondom die Weskus, waar dit uiters warm sal wees gedurende die week, met hittegolftoestande wat sal voortduur tot Vrydag oor die Richtersveld munisipaliteit van die Noord-Kaap. Nou hierdie hoogdrukstelsel sal ook meestal droë toestande veroorsaak reg oor die land gedurende die week. Daarom sal jy gemiddelde fotovoltaïese oes op jou sonpanele sien oor die sentrale gedeeltes, maar swak daar oor die verre ooste waar dit gedeeltelik bewolk sal wees hierdie Dinsdag. Noordoostewinde winde waai fris tot sterk oor Namibië en bring daai oosweertoestande met 'n noordoostewind wat ook fris waai oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap, waar die weerdiens waarsku teen weggolbrande as gevolg van die uiterste droë, warm en winderige toestande. Nou bergwindtoestande sal ook seker maak dit word warm oor die westelike gedeeltes van die Wes-Kaap met 32 in Vredendal en Klein Willem. Koud aanvanklik oor die binneland, later temperature so rondom die middel tot hoë 20s, maar steeds koel rondom die Suid-Kaap met temperature net so rondom 20 grade. 'n Koue oggend aanvanklik oor die binneland van die Oos-Kaap, veral rondom die plateaurand, waar minimum temperature onder 5 grade Celsius sal daal. Later 'n sonskyndag met temperature so rondom die laat tot middel 20s, 22 in Oos-London, 23 in Port St Johns. Aanvanklik mistig oor die noordelike gedeeltes van KwaZulu-Natal, later 'n lieflike sonskynmiddag met temperature so rondom die middel 20s, 25 in Durban en Richards Bay. Koud en mistig aanvanklik op plekke oor die Hoofveld met ligte ryp moontlik hier oor die suidelike gedeeltes. Later bly dit koel met temperature in die lae 20s, maar warmer nou in die Laagveld met 27 in Skukuza. Aanvanklik mistig oor dele van Limpopo, later gedeeltelik bewolk in dele van die Laagveld sowel as die Bosveld, temperature so rondom die middel tot hoë 20s. In Noordwes sal dit aanvanklik koud en mistig wees oor die suidelike gedeeltes, later 'n meestal sonskynmiddag met temperature so rondom die lae 20s. In die Noord-Kaap het ons daai bergwindtoestande wat sal seker maak dit word vinnig warm oor die Weskus, 36 die middag in Alexander Bay, koud aanvanklik in die suide, later 'n meestal sonskynmiddag met temperature in die lae tot middel 20s. Ook koud en mistig aanvanklik oor dele van die Vrystaat, net 4 die oggend in Bothaville, waar Nampo begin hierdie Dinsdag, later 'n meestal sonskynmiddag met 20 in Bloemfontein en 19 in Bethlehem. In Gauteng is dit ook aanvanklik mistig oor die suidelike gedeeltes waar ligte ryp moontlik is Dinsdagoggend. Later is dit 'n koel middag met sonskyntoestande, 22 in Pretoria en 20 in Johannesburg. Dan in ons buurland Namibië sal dit winderig wees hierdie Dinsdag met noordoostewinde wat fris tot sterk waai. Oosweer wat verwag word oor die kusgebiede met 32 in Lüderitz, 33 in Walvis Bay. Dan as ons kyk na die res van die week, sal dit Woensdag nog steeds meestal droog wees oor die land, winderig nou oor die kusgebiede van KwaZulu-Natal, maar bergwindtoestande wat voortduur hier in die weste, 34 teen Woensdagmiddag in Vredendal. Teen Donderdag sien ons selfs warmer weer oor die Weskus met 36 nou in Vredendal, 27 in Kaapstad, temperature so rondom die middel 20s vir die suid- en die ooskus, maar gedeeltelik bewolk nou oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes met temperature net so rondom die lae 20s. Alles al van my af, geniet jou Dinsdag, tot weersiens by 'n gunsteling weerdiens.